Maats, vandag gaan ons 'n gediggie leer. Troeteldiere. Eers is daar 'n paar goed wat ons moet onthou. Wanneer jy 'n gediggie voordra, moet jy stadig praat en duidelik sodat almal kan hoor waaroor die gediggie gaan. En wys ook emosie op jou gesiggie. Wissel die tempo, met ander woorde, ons praat stadig in sekere dele van die gediggie en bietjie vinniger in ander dele van die gediggie. En laastens, geniet die gedig. Jy moet wys dat jy hierdie gediggie baie geniet wat jy besig is om voor te dra. Goed maats, as julle gereed is, kan ons begin. Troeteldiere. Katjie, miau en hondjie blaf. Hulle is almal sommer laf. Skilpad loop en hasie spring. En kanarie is 'n mooi ding. Hulle woon almal in een huis. Maar pas op vir die muis. Ons gaan nou die gediggie weer opsê. Kyk of jy hierdie keer saam met my die gediggie kan voordra. Troeteldiere. Katjie, miau en hondjie blaf. Hulle is almal sommer laf. Skilpad loop en hasie spring. En kanarie is 'n mooi ding. Hulle woon almal in een huis. Maar pas op vir die muis. Ai maats, ek is so trots op julle. Dankie dat julle so mooi saam gesê het. Thank you for repeating the poem with me. I am very proud of all of you. Maats, ek hoop julle het sommer baie van hierdie gediggie gehou. Volgende keer gaan ons nog 'n gediggie leer. Thank you, everybody. Next time we're going to learn a new Afrikaans poem. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Until next time, please take care.